sê hartlike goeie môre broer en suster. Dit is vir my lekker om daarom so 'n bietjie met jou te kan gesels en op jou TV of op jou foon of op jou laptop se skerm daarom so 'n bietjie by jou kan kom inloer en kom kuier. Al kan ons mekaar nou nie persoonlik sien nie. Ons het in die afgelope paar weke so met corona saam het ons nou nie kans gekry om by ons Lijdenssondag regtig uit te kom en die kersies dood te blaas soos wat die Lijdenssondag vorder nie. Maar vandag kan ons so 'n bietjie terugkeer en is ons by Palm Sondag wat dan die groot Lijdensweek inlei en ons begin voorberei vir Paasnaweek wat op pad is. En as ons onthou dat die Here Jesus by Jerusalem ingekom het en dat dit die gebeure aan die gang gesit het wat op die ou einde gelei het tot by sy kruisiging later in daardie week. So vandag is ons dan by Palm Sondag en gaan ons dan lees uit Matteus hoofstuk 21. Maar voordat ons dit doen, kom ons word stil voor die Here. Daarom het God hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat elkeen wat in die hemel en op die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken: Jesus Christus is die Here, tot eer van God die Vader. Amen. Geliefdes, die Here is by jou en hy groet jou. Hy sê vir jou: sê genade en vrede vir julle van God ons Vader. Goed, ek het vir jou gesê ons gaan lees uit Matteus hoofstuk 21. Ons gaan die eerste 11 verse daar lees en dit gaan oor die intog van die Here Jesus daar in Jerusalem aan die begin van die groot Lijdensweek. So dit is waar ons trek. Maar voordat ons lees, wil ek net so 'n bietjie agtergrond vir jou gee. En moet ons onsself net vir 'n oomblik daar in daai situasie plaas en onthou wat regtig hier aan die gang is. Ons sien, ons lees die storie van die Here Jesus wat op die donkie ingery het, maar ons moet iets van die atmosfeer met ons daar vir onsself so 'n bietjie kan indink en moet ons besef dat die atmosfeer was absoluut elektries. En onthou dat dit het gegaan nie net oor die Here Jesus wat op pad is nie, maar oor dit wat in die hele land op daardie stadium aan die gang was. Onthou dat die Paasfees, die fees van die ongesuurde brode, was een van die drie pelgrimsfeeste. En soos wat ons weet, het die Here opgetree op tye waar die hele volk in Jerusalem bymekaar is. Ons lees in Deuteronomium, ek wil dit vinnig vir jou lees, Deuteronomium 16 vers 16, dan lees ons waar die Here vir die volk die opdrag gee vir watter feeste dit is wat hulle voor hom moet verskyn. En die fees van die ongesuurde brood wat in daardie week gevier word, wanneer ons nou lees in Matteus 21, is een van daardie feeste. Deuteronomium 16 vers 16 sê: drie keer elke jaar moet al jou mans in die plek wat die Here jou God sal kies in sy teenwoordigheid verskyn. Op die fees van die ongesuurde brood, die fees van die weke en die hittefees. Die volk mag nie sonder offers in die teenwoordigheid van die Here verskyn nie. Goed, so dit sê vir ons dat hierdie fees wat in Jerusalem gevier word, wat ons nou net op die vooraand van is hier in Matteus 21, is een van daardie feeste. Dit beteken dat daar is al 'n klare groot klomp mense in Jerusalem bymekaar. Hulle het voordat die fees aangebreek het, voordat die Paasfees aangebreek het, het hulle al daar na Jerusalem toe opgetrek en het hulle in en rondom die tempel en rondom die stad het hulle gekamp en by mense oorgebly. So as ons lees van die groot skare wat bymekaar was dit nie net die paar mense wat gewoonlik in Jerusalem daar besig was nie. Die volk was daar bymekaar omdat hulle opgetrek het na Jerusalem om daar die Paasfees te gaan vier. En dit is in daardie tyd wat die Here Jesus hier by Jerusalem aankom. En is daar alreeds iets van die feestelikheid in die lig en is daar meer mense bymekaar as wat daar gewoonlik is. So hier is 'n absolute elektriese atmosfeer. En wat daarmee saamgaan is dit wat in die gebeure of in die tyd hiervoor gebeur waar die Here Jesus begin het om
om groot naam te maak in die gebied, en die dinge wat hy gedoen het, die dinge wat hy gesê het, die goedes waar hy gepraat het. Ons lees net voor hierdie gebeurtenis in Matteus 21, lees ons aan die einde van Matteus 20, waar die Here Jesus weer blindes gesond gemaakt het. So hy doen wonderwerke, en hy preek, en hy praat, en daar gebeur groot dinge. So daar is hierdie elektrisiteit, hierdie atmosfeer, en as hierdie mense is by mekaar, en daar gaan feest gevier word, en hierso is hierdie opsla wat gemaakt word, hierdie persoon wat bezig is om groot dinge te doen, en daar is hierdie verwachting dat iets is aan die gebeur. En het is binnen in daardie atmosfeer wat hierdie gebeure dan afspeel. Goed, so kom ons lees dan wat sê Matteus 21 vanaf vers 1. Toe hulle naby Jerusalem kom en Betfage aan die Olijfberg bereik, het Jesus twee disciples vooruitgestuur en vir hulle gesê, ga na die dorpie daar reg voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar 'n donkie kry wat vasgemaak is en 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my, en as iemand vir julle iets daaroor sê, antwoord dan, die Here het hulle nodig, en hy sal hulle gauw weer terugstuur. Dit het gebeur, sodat die uitspraak van die profeet vervul sal word. Sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, hy is nederig, en hy ry op 'n donkie, op die vul van 'n pakdier. Die twee disciples het toe vooruit gegaan, en gedoen wat Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vul gebring, van hulle klere op die diere gesit, en Jesus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het van hulle klere op die pad oopgegooi, en ander het takkies van die bome afgebreek en dit op die pad gestrooi. Die mense wat voor Jesus geloop het en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep, prys die Seun van Dawid, loof hom wat in die naam van die Here kom, prys hom in die hoogste hemel. Toe Jesus in Jerusalem ingaan, het die hele stad in beroering gekom en gevra, wie is hierdie man? Die skare het geantwoord, dit is die profeet, Jesus van Nazareth in Galilea. Ons lees net tot daar. Goed, so Matteus is hier bezig om vir die sy lesers aan te dui wie Jesus is, en as ons die res van Matteus in ag neem, en ons sien waar hy begin het met die geslagsregister van Jesus, dat hy eintlik die hele tyd bezig is om vir ons te vertel, dat hierdie Jesus is niemand anders nie as die Messias, die een wat moes kom, die gesalfde, die Christus. Dit is hy op wie ons nog altyd gewag het, op wie die volk, op wie die Jode nog altyd gewag het. Matteus wil hê dat daar by sy lesers geen twyfel moet wees nie, dat hulle moet weet dat Jesus wat gekom het, is werklik die Messias. Hy is die een wat verwag is. Hy is die vervulling van dit alles. En daarom die hart daarvan is hierdie aanhaling waar hy so bykie Sagaria 9 vers 9 en Jesaja 62 vers 11 by mekaar gooi, en dan haal hy dit aan daar in vers 5. Hy sê, sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vul van 'n pakdier. As ons blaai na Sagaria 9 vers 9 en ons lees het net ook daar, soos wat hy daar staan, jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom, hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar, hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvul van 'n donkie. Goed, so dadelik lees ons dat Matteus die verhaal precies net so teken, sodat daar geen twyfel moet wees nie. Hierdie is die antwoord, hierdie gebeure, Jesus wat op die donkie ry, die vulletjie wat daarby is, en dit is absoluut die antwoord. Hy is die Messias. As ons Jesaja 62 net ook lees, vers 11, wat sê die Here kondig dwars oor die wêreld aan, sê vir Sion, hy wat jou red kom, sy volk wat hy syne gemaak het is by hom, die wat aan hom behoort loop voor hom uit. Goed, so Matteus wil sonder twyfel sê dat Jesus is die Messias, hy is die een wat moes kom, en daarom ook die titel waarmee hulle hom aanroep. Hy sê, prys die Seun van Dawid, dat die Here Jesus ook die antwoord is op daardie profesie, dat hy die een is wat op die troon van Dawid sal sit, soos wat die Here ook vir Dawid beloof het. Daar is geen twyfel nie, hy is die een wat moes kom. Hierdie gebeure moes so gebeur. So, dan wil Matteus ook nie net aandui, dat hy die Messias vir die Jode is nie, maar ook
vir die hele wêreld, dat die Here Jesus gekom het om die sonde van die wêreld weg te neem. Hy is nie net die vervulling op al die verwagtinge van die Jode, van die volk van God nie. Hy is die vervulling op die verwagting van die wêreld wat in nood is en wat in sonde is. Want die Here kom om die hele wêreld te kom bevry. En as ons kyk na die tekste wat Matteus aanhaal, albei Sagaria 9 en Jesaja 62, wat eintlik gaan oor vrede wat vir die volk kom, is daar by albei van hulle is daar iets van die vrede wat vir die hele wêreld kom. As ons net vers 10 van Sagaria 9 ook lees, dan lees ons: Ek sal die strydwaans in Efraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei, die pijl en boog waarmee oorlog gemaak word, sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Goed, so die Here Jesus is die Messias, maar hy is nie net die Messias wat kom vir die Jode nie, hy is die Messias wat kom vir die hele wêreld. En Matteus wil hê dat ons dit sonder twyfel moet weet. En as ons nou verder in Matteus lees, dan lees ons op die ouwe en aan die einde van die evangelie lees ons hoe dat die Here Jesus dan sy disciples uitstuur, juist na die hele wêreld toe, gaan dan na al die nasies toe en maak hulle my disciples. So die Here Jesus kom en sy koninkryk kom vir die hele wêreld. Hy is die Messias. So dit aan die een kant wil Matteus vir ons wys dat Jesus die Messias is, maar hy wil ook vir ons wys hoe daardie Messias werk, hoe sy Messiaskap is. Hy is die Messias wat ry op 'n donkie. En dan lees ons, hy kyk, jou koning kom na jou toe, hy is nederig en hy ry op 'n donkie. Nou hierdie is belangrik dat ons dit besef, dat die Jode het hierdie ernstige, intense Messias verwagting gehad en vir hoeveel jare hulle onder verskillende magte, verskillende wêreldmagte gebukkend geloop het, het hulle verwag dat die Here 'n Messias gaan stuur wat hulle gaan kom bevry van politieke mag. Maar dat die Here Jesus nie kom soos wat mense sou verwag nie. Ons lees dit reg deur die evangelie dat sy koms is so anders as wat mense sou verwag. Sy koninkryk is so anders as wat mense sou verwag. Want hy kom nie op 'n wit perd met 'n blink wapenrusting en 'n groot swaard en kom wis die Romeine uit nie. Nee. Hy kom op 'n donkie. Aan die begin van sy lewe op aarde kom hy en hy word gebore in 'n stal en word neergelê in 'n krib. Nederig, sagmoedig. En dit is die woord wat ons hier kry. Wanneer Matteus dit aanhaal, hy is nederig, kan ons ook vertaal met sagmoedig. En die interessante ding is dat dit is hoe dat die Messias kom, maar dat die mense dit nie verstaan het nie, dat hulle verwag het dat hier 'n Messias op 'n wit perd moet kom en hulle sien die dinge wat hy doen en hulle begin sien, maar hier is hy, dit moet hy wees, maar dat hulle nog nie verstaan het wat dit beteken, dat hy kom op 'n donkie, dat hy kom nie op 'n wit perd met 'n wapenrusting, maar dat hy nederig kom en dat dit eintlik half ironies is wanneer hulle hom besing en die takke wyf en alles en hulle nie besef dat hy die nederige koning kom om aan die kruis te sterf nie. Maar dit is die manier hoe dat die Here Jesus homself kom openbaar, hoe dat hy sy Messiaskap kom aankondig, is 'n nederige Messias. En die ergste is dat hy regdeur die hele verhaal is hy oor en oor besig om vir hulle daarvan te vertel. En as ons net so bietjie terugblaai aan Matteus 20, 19, 18, dan sien ons hoe dat hy net daar weer, net voor hierdie gebeure, al soveel keer vir hulle gesê het, maar my koninkryk is omgekeerd. My koninkryk werk andersom as die wêreldsin. Hy praat met die ryk jong man, hy praat met die kindertjies en wie die belangrikste in die koninkryk is. En oor kom sê hy dat sy koninkryk werk omgekeerd. Wie eerste is, sal laaste wees. Wie laaste is, sal eerste wees. Net in die vorige hoofstuk, in hoofstuk 20 vers 28 sê hy, so is dit ook met die seun van die mens. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. So hy het oor en oor vir hulle gesê, dat dit is hoe sy koninkryk werk. En dan kom hy op die rug van 'n donkie die stad ingery en bewys hy en bevestig hy daardie woorde dat hy is die nederige
Messias. Hy is die sagmoedige een. En hy kom en na die pad wat hy loop, lei hom tot by die kruis waar hy op die einde sy lewe sal gee as losprys vir baie mense. En dit is daardie voorbeeld wat ons ook moet navolg. Die woord wat ons in Sagaria 9 kry, wat ons dan met nederig in die Afrikaans vertaal, die Hebreëse woord daar is die woord wat algemeen in die Ou Testament gebruik word om die weerloses te beskryf, om die wat in nood is te beskryf. En dat hier word het as 'n titel vir die Messias aangewend om te sê dat hy is die Messias vir die weerloses. Hy kom ook vir hulle wat in nood is. Hy word die nederige Messias wat ry op 'n donkie. Juist vir hulle wat nie vir hulle self kan beklei nie. Vir hulle wat nie vir hulle self kan veg nie. Vir die weerloses, die nederiges, die wat in nood is. En dit is daardie voorbeeld, broer en suster, wat ons in die kerk moet navolg. En ongelukkig in die geskiedenis, reg deur die kerk se geskiedenis, het die kerk baie keer gekies om die doringkroon van die Here Jesus se kop af te haal en die een of ander mensgemaakte blikkroon daarop te sit en hom op 'n wit perd te probeer teken en sy koningskap anders te teken sodat ons self daardeur weer 'n bietjie mag kan terugkry. En dat die kerk die magspeletjies in die wêreld gespeel het en verlang in die geskiedenis geoorheers het ter wille van eie gewin en ter wille van eie mag. Maar as ons die Messias wil navolg, dan weet ons en moet ons weet dat om daardie Messias te volg beteken dit is 'n pad van lyding. Dit beteken dat ons, soos wat die Here Jesus die Messias vir die weerloses is, dat ons ook 'n kerk vir die weerloses moet wees en dat ons in navolging van Christus moet weet om hom te volg lei na die kruis. Hy is die een wat gelei het sodat ander kan lewe. En dat ons daardie voorbeeld moet volg. In die manier hoe ons lewe, in die manier hoe ons sy kerk is, en in die tyd waarin ons lewe, waar soveel mense weerloos gelaat word deur die omstandighede, gaan ons vir onsself moet afvra, maar hoe beliggaam ons, onthou ons is die liggaam van Christus, hoe beliggaam ons Messias, die Messias van die weerloses, as ons sy voorbeeld volg. Dat ons op daardie manier sal uitreik, sal leef, sal lief hê, sal omhels en daardie voorbeeld volg, eerder as om 'n klomp magspeletjies te speel en redding soek op ander maniere. Want sien die Here Jesus kom as die Messias van die weerloses. Hy kom as die nederige Messias om redding te bring. En dit is juis op daardie manier dat hy die naam bo elke naam kry. Dat hy omdat hy gehoorsaam was tot in die dood, soos wat Filippense 2 sê, dat hy daarom die naam bo elke naam kry. En moet ons nie vergeet dat dit is die manier hoe sy koninkryk werk. Onderste bo, dat ons onsself moet prys gee, dat ons moet opoffer, dat ons moet bereid wees om hom te volg. Want het is juist deurdat hy sy lewe afgelê het, dat hy die koning van die konings is, dat hy die naam gekry het bo elke naam en dat elke knie sal buig en elke tong sal erken Jesus is die Here. Die wonderlike bewys daarvan vir my persoonlik dat dit die manier is sodat die Here Jesus gekom het, is dat hy die lam van God is. En dat die mense dit nie regtig verstaan het dalk toe hy daar op die donkie ingery het, dat daar is die lam wat die sonde van die wêreld wegneem. Dat hy Jerusalem inry om gekruisig te word, om te ly en te sterf vir die sondes van die mensdom. Nou is dit baie interessant dat as ons die gebeure nou mooi gaan navorsing en kyk waar dit afspeel en hoe dit afspeel en wanneer en ons tel die dae en die nagte en al hierdie goeders en ons weet van die fees wat gevier word en wanneer Jesus gekruisig word en so aan en ons lees in Exodus hoofstuk 12 waar die Here die opdrag gee vir die Paasfees om gevier te word, dan lees ons al die voorskrifte daar en sien ons
hoe dat hulle dit moet vier. En dan is het interessant, as ons daar in vers 3 lees, Exodus 12 vers 3, sê vir die hele gemeente van Israel, elkeen moet sorg dat hy op die tiende van die maand een lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin een. Nou, op die tiende van die maand, dit is nou alle waarschijnlijkheid, en as mense nou mooi gaan tel, hierdie kant toe en daar kant toe, is dit die dag, die tiende van daar die maand waarin die paasfeest gevier moes word, dat die Heere Jesus Jerusalem inkom. En dat recht deur die eeuwe is die tiende van daar die maand, is dit die dag waarop die volk hulle lammetjies moes recht kry, so dat daar die lammetjie geslag kan word later in die week vir die paasfeest. Nou kyk mooi wat hier gebeur, met ander woorde, op die dag wat die lammerkies gebring word na die tempel toe, wat gereed gemaakt word vir die offer vir die groot paasfeest, is die dag wat God sy lam, Jesus Christus, na Jerusalem toe bring vir die offer, sodat ons die lewe kan hê. Is dit nie ongelooflik nie, dat die Here so precies werk, dat hy alles precies uitgewerk het, en dat op die dag wat die lammerkies gebring moet word vir die paasfeest, bring hy sy lam, die lam van God, Jerusalem in, tempel toe, sodat hy later in die week geoffer kan word, en dat sy bloed kan betaal vir ons sondes. Hy is die nederige, die sagmoedige, die lydende Messias, die een wat gekom het, sodat ons kan lewe. So bietjie vroeër in Matteus, dan verwys die Here Jesus self na homself op hierdie manier. En hy doen dit, soos wat hy op 'n klomp ander plekke in die evangelie doen, wat hy gepraat het van hoe sy koninkryk werk, en hy besig is om die mense te leer en te sê, hoe sy koninkryk andersom werk, en dan verwys hy na homself as die nederige en die sagmoedige. Matteus 11 vers 28 en 29, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. Die Here nooi ons om na hom toe te kom, dat ons by hom rus kan kry. So word hy vir ons die hoop op die rug van 'n donkie, wat daar op daardie spesifieke dag by Jerusalem ingekom het, om die lydende, nederige Messias te wees, wat vir ons aan die kruis gaan sterf het, sodat ons die lewe kan hê. En hy, die koning van die konings, aan wie al die eer toekom, hy nooi vir my en vir jou, om na hom toe te kom, en by hom rus en vrede te kom vind. Kom ons bid saam. Here, ons loof en ons eer die naam, en ons dankie dat ons u mag ken. Ons dankie, Here, dat u die Messias is, die antwoord op al ons verwagtings, dat u gekom het vir die hele wêreld. Here, ons leer vanoggend net weer hoe dit is dat u gekom het, dat u die een wat aan al die mag toekom, die een wat die koning van die konings is, vir ons kom wys dat u koninkryk andersom werk. En Here, ons besef dat ons baie keer wil ons op 'n menslike, op 'n wêreldse manier, wil ons na ons probleme kyk, na geleenthede, na omstandighede, en wil ons so graag vasgryp aan mag en krag. Here, maar U wys vir ons dat U die een wat al die mag het, nederig gekom het, sagmoedig gekom het op 'n donkie, en dat ons U voorbeeld ook wil volg, en die manier hoe ons U navolg, die manier hoe ons U liggaam is, hoe ons U liefde beliggaam in hierdie wêreld. Ons dankie, Here, vir die prys wat U betaal het, dat U die Lam van God daar
aan die kruis gaan sterf het, sodat ons kan lewe. Ons dankie daarvoor. Here, ons dankie ook vir u uitnodiging, dat ons na u toe kan kom, en dat ons by u rus en vrede vir ons gemoed kan vind, want u is nederig en sagmoedig, en u sal vir ons rus gee. Gee vir ons daardie rus, Here, gee vir ons daardie vrede. Ons hoop is op u alleen, op die koning, op die rug van 'n donkie. Amen.